Goeiemôre almal en baie welkom by hierdie spesiale diens weer oor sosiale media, want daar is nog een Sondag wat ons nie erediens in die kerk kan hou nie. Maar ons dank die Here, en dit is my gebed, dat ons ook werkelijk daardoor goddelik geseën kan wees. Kom ons bid saam. Here onse God, die hele ganse wereld gaan deur hierdie virus ding, en ons wil vandag kom bid vir hulle wat aangetast is, hulle wat op die oomblik siek is, hulle wat 'n geliefde moes loop begrawe het. Maar dan bid ons ook vir hulle wat alleen en eensaam geword het, vanweë die afsondering in hierdie tyd, waar kinders en familielede nie kan kom besoek nie. En dan wil ons ook kom bid vir elkeen wat finansieel en ekonomies seer gekry het, selfs dreig om onder te gaan, dat u regtig ook daar u hand sal uitsteek en mense sal oplig en sal weet dat dit die Here is, dat u Here God almagtig is. Ons kom bid dat u hierdie woord sal oopbreek ook in hierdie oggend saam met elkeen wat hierdie diens ingeskakel is. Amen. Ons is op pad na die Pinkster toe, en daarom lees ons uit Johannes hoofstuk 1 vanaf vers 29 tot en met vers 34. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom. Hy sê toe, daar is die Lam van God wat die sonde van die wereld wegneem. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, na my kom daar een man wat my voor is, want hy was voor my reeds daar. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar ek het gekom en ek doop met water, sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Verder het Johannes getuig, ek het duidelik die gees soos 'n duif uit die hemel sien kom, en hy het op hom gebly. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê, die een op wie jy die gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ek het self gesien en daarom getuig ek, hy is die Seun van God. Tot sover. Ek het nou die dag in gesprek gehad, nogal 'n diep gesprek, met een ouerige dame, wat een prachtige pad met die Here loop. Sy is lief vir die Here, en sy loop baie naby aan die Here een pad. Maar daai dag was sy nogal tranerig, en baie ontsteld, oor mede Christene, hier rondom haar, in haar eie vriendekring, wat net dinge doen, wat vir haar ontstel het, wat vir haar seer maak. Hulle sê goed, en doen goed, en tree op, wat vir haar baie seer maak, en sy kon dit glad nie verstaan nie, en sy het gevra, hoe moet ek dit verstaan voor die Here? En jy weet, ek kon saam met haar praat, want daar is baie mense wat in die proces hulle geloof so verloor het, omdat hulle na mede-Christene rondom hulle kyk, en dan net sê, as dit is wat hulle sê, en dit wat hulle doen, en dit wat hulle optree, sny my uit, dan wil ek nie een Christen wees nie. En die Bybel praat daar oor met ons oor hierdie saak. En ek wil dit so verduidelik deur die metafoor van 'n reis met 'n motor gebruik. As jy nou met jou kar iewers heen gaan ry, dan is daar drie, kom ons noem het, stasies of drie goed wat gebeur. In die eerste plek is daar jy pak die kar en jy sit hom aan en dan luier hy en dan moet jy wegtrek. Die tweede gedeelte van die reis is dan die reis self, waar jy van punt A na punt B ry. Dit kan nou 5 km wees, kan 1 km wees, dit kan 300-400 km wees. En dan is dit die aankoms by jou plek waar jy wil wees.
Maar je weet dat elke afdeling daarvan kan een probleem wees. Jy kan jou kar aansit en luie, maar nergens heen gaan. Ek ken sulke christene en mense. Nie christene nie, maar mense. Destijds toe ek by die gevangenis gewerk het, was daar een vreselike ywerige ookie. Hy was een gevangene. En sondagochtend, vroegochtend is hy daar, dan pak hy die stoelen uit en hy pak die bybels uit. Ek kry selfs een glas water, vee uit en maak die plek aan die kant en is toch te wonderlik. Maar hy het nie een dienst self bygewoon nie. Laat my baie dink aan mense wat toerisme organiseer. Hulle ken al die plekke, hulle ken al die prijse, hulle reël vir jou, die bus, die vliegtuig, die kaartjies, die blyplek, alles. Maar hulle gaan nie saam nie. So die droom is daar, ons praat oor die Here, ons weet alles van die Bybel af, en ons sing self saam, maar ons klim nie op die bus nie. Die tweede deel is dan die reis, maar jy weet die hartseer van alles is, dat allemaal wat weggetrek het, het nie noodwendig by die eindbestemming uitgekom nie. Kar kan breek, daar kan een ongeluk wees, mense verdwaal langs die pad. Ek het al mense gehad in Namibië wat bykans hulle lewe verloor het, omdat hulle die verkeerde pad gebeland het en dan in die woestijn aan die verdwaal was en uit brandstof en uit water, uit alles gehardloop het. Het is fataal. En net so is daar christene wat wegtrek met die spoed, maar iewers langs die pad het daar hartseer gekom, siekte, bankrotskap of wat ook al, en dit het die ou karretjie omgegooi en kan hulle nie met hulle geloof aangaan nie. En dan, mens kan het bykans nie glo nie, dat selfs die eindbestemming kan een probleem wees, dat jy op verkeerde plek uitbeland het, of dat daar waar jy wou gaan vakantie hou, en wat jy so uitgesien het, op jy ouend een totale disaster is. Ek het al mense gesien wat tot bekering gekom het, maar dan word hulle alles oor die kerk, en is net die kerk en die kerk, of hulle gaan in theologische debatte of gestryerij, en hulle is besig om mense te veroordeel, omdat jy moet wees soos hulle is, en so meer, en so meer, dat daar die bestemming een totale disaster is. En die vraag is, hoekom gebeur dit? En die Bybelse tekst wat ons so pas gelees het, kom leer het vir ons. Hierdie tekst geef vir ons drie feite, waarhede van die Here Jesus Christus. Kom ons lees die eerste een, in vers 29. Daar is die Lam van God, wat die wereldse sonde wegneem. En dit is die, ek wil bykans sê en waag om te sê, dit is die maklikste gedeelte, dit is die wonderlikste gedeelte, dat mense by die punt kan uitkom, wat hulle leer wat Jesus aan die kruis gedoen het, en tot die geloof kom, dat al hierdie verlede, en die goeders wat met my gebeur het, en die swaar kry, en die seer kry, en die goeders wat ek mense aangedoen het, en die sondes, is weggewas, deur die bloed van Jesus aan die kruis. En daarom kom Johannes die Doper en sê, ek bring mense tot die kennis van God, ek bring mense tot die geloof van God, en dan doop ek hulle met water, as een bekeringsdoop, as een teken van hierdie reiniging, jy skoon gewas in die bloed van Jesus. Een nuwe lewe. Maar dan kom ons tekst, en hy hou nie daar op nie. Hy trek weg, en dan gaan hy met jou op reis. En wat is hierdie reis? Die volgende tekst is vers 32. Ek het die Heilige Gees soos een duif op hom sien kom. Nou ons weet dat alles wat ons wil weet en leer van die Heilige Gees, leer ons in Jesus Christus self. Jesus is die een wat uit die Heilige Gees gebore is, in die Heilige Gees groot geword het. Al die werke wat hy op die aarde gedoen het, sy genesings, sy wonderwerke, sy lering, sy optrede, is in en deur die Heilige Gees. Ook toe hy onder die versoekings van die duivel gekom het, het die Gees van God vir hom daar deur getrek. En toe hy in hierdie verskriklike worsteling as seun van die mens was,
in die tuin van Getsemane, bloed gesweet het, die gees omgedra, totdat hy die pad kon neem na die kruis toe. So alles wat ons weet en leer van die Heilige Gees, is in Jesus Christus. Maar dan is daar een derde ding, wat baie belangrijk is. En dit is vers 33. Die een wat jy die gees sien kom het, sê Johannes die Doper, en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Verlede naweek het Stefan Joubert ook so'n diens op sosiale media gehou, en ek kon nie help om te glimlach nie, toe hy vertel van homself, toe hy nog een jong kind was, het hy vir sy ma op een stadium gevra, is Jesus nou op pensioen? Want dit wat hy gedoen het op die aarde is lang verby en oor en klaar. En ons glimlach daar oor, want ons weet, Jesus lewe, en hy lewe in ons, en ons lewe in hom. So hy is nie op pensioen nie, maar die vraag is, hoekom sukkel Christene om hierdie geestelike lewe te lewe? Wat kom kort? En dan kom Andrew Murray, en hy verduidelik weer dit so mooi, as ons weer die karretjie kan gebruik. Dit is een hele reis, nie net een goeie wegspring nie, maar ook een goeie reis en by die regte bestemming uit te kom. En dis die moeilike deel van Christenskap. Die kerk, een evangelis, een sendeling, een vriend, kan jou hand vat en vir jou lei na kennis van wat Jesus aan die kruis gedoen het. En selfs vir jou ook lei tot geloof. Hulle kan saam met jou die sondaarsgebed doen. Jy kan gedoop word, die bekeringsdoop, met water, hoe dit ook al geskied. En hulle kan jou opneem in die gemeenskap van die gelowiges, die kerk van Jesus Christus. Maar, daar is een ding wat net in Jesus kan gebeur, en dit is die dooping met die Heilige Gees. Wanneer ek en jy in een baie gehoorsame, nauwe verbinding, gemeenskap, verhouding met die Heere Jesus is. Dink aan daar die klompie 120 mense, wat baie nou vir 10 dae in Jesus se teenwoordigheid was, binnen daar die gemeenskap van die Heere Jesus Christus, doop hy jou en my met die Heilige Gees, sodat die Gees van God uitstraal uit my lewe, dit wat ek sê, dit wat ek doen, dit wat ek optree, en dit wat ek is, is die uitspoel van die lewende water van die Heilige Gees. Nou is die vraag, is jy gedoop met die Heilige Gees? Kom ons bid saam. Here, is een moeilike een. Het is so wonderlik om vry en los te wees van sondes, dat ek nie meer hoef te sink in die diepte van ou sonde nie. Maar Here, nou is ons op reis met u, en daarom kom bid ek vir elkeen wat u luister, dat ons so in u, en u in ons, en so nabij, en so in gehoorsaamheid, en so in gemeenskap met u sal lewe, dat ons die dooping van die Heilige Gees van u sal ontvang, sodat u Gees in ons kan lewe en uitstraal in ons woorde, in ons dades, in ons optredes. Dis ons gebed voor u. Amen. There's a sweet, sweet spirit in this place, and I know that it's the Spirit of the Lord. There are sweet expressions on each face, and I
it's the presence of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly dove, stay right here with us, filling us with your love. And for these blessings, we lift our hearts in praise. Without a doubt, we'll know that we have been revived when we shall leave this place.